Ingeskakel op Dak Facebook radiostasie. Welkom by my Bybelleesprogram saam met Karen. Geniet die saamlees en uitklaar van die skrifte en ook ons liedere waaruit ons kan leer. Saamleesprogram saam met Karen op die Dak Facebook radiostasie. Ek het my voete teruggehou van elke verkeerde pad, dat ek die woord kan bewaar. Ek het van die woord nie afgewyk nie, U het my geleer. Hoe soet is U beloftes, meer as heuning vir my mond. U woord is lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. U woord is lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Uit U bevele kry ek verstand, ek haat elke leenpad. Hoe soet is U beloftes, meer as heuning vir my mond. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Goeiemôre en hartlik welkom hier by die Dak Facebook radiostasie op 'n donderdagoggend 5:30, waar ons so lekker saam die woord lees. Die hele program gaan daaroor dat ons die woord so lekker saam lees en dan ook die skrif so 'n bietjie verduidelik wat ons deurlees. Wat 'n heerlikheid, ons trek by Matteus 12 vers 22 vandag. Maak gerus jou woord oop. Matteus 12 vers 22. Dit is waar ons gaan begin lees. En lees gerus saam met my. Dit is so lekker om so saam met jou te lees in jou eie Bybel. Nou, jy is ingeskakel by die Dak Facebook radiostasie, die radio met die goeie nuus, die stasie met die goeie nuus, waar ons mekaar bemoedig, aanmoedig, stig, opbou, toerus vir ons dienswerk wat ons moet doen. Ons kry nie net die woord omdat ons dit moet laat goed voel nie. Ons moet dit in ons harte bære. Ons moet dit laat vrug oplewer. Dit moet vermeerder in ons harte. Dit moet nie daar lê nie. Dit gaan doodgaan. So dit is die heerlikheid van alles. Wanneer 'n mens dit so lekker doen en toepas, dan raak dit lewend in 'n mens se hart. Dan vermeerder dit en dit bring voort in 'n mens se lewe. En dis wat die woord bedoel, want die woord is saad. Dit moet voortbring, dit moet vrug oplewer, dit moet sommer hierdie groot bome word, sodat almal daarvan kan eet en daaronder kan sit en daaronder kan wees vir skade wee en ook so 'n bietjie lafenis hier in jou lewe. Terwyl jy die woord van die Here so lekker uitleef. Is dit nie amazing om daaraan te dink? Dit is hoekom ons die woord ontvang. Om te verander, om uit te sorteer, om te verstaan, hierdie mens wat ek is, kan ek nie meer wees nie. Ek mag dit nie meer wees nie. Daar moet elke dag groei wees in my lewe en ander moet die groei kan sien. Jy moet nie worry of jy groei nie. Jy moet net doen en toepas en die ander sal die groei sien. Hulle sal die vrug sien. Hulle sal dit geniet want jy dra nie vir jouself vrug nie. Is dit nie amazing nie? En die woord is 'n lamp en 'n lig vir ons. En wanneer ons dit doen en toepas en aanneem, dan verlig dit ons pad. En dan weet ons wat om te doen. Dan kry ons die wysheid en die insig van die Here
in ons lewe. Want dan lewe jy volgens elke woord van God. So mooi, dis so lekker, dis so heerlik. Nou vanoggend voor ons gaan begin, ek wil dit ook net vir julle noem, ons het al 268 liedjies daar op ons Telegram channel, op YouTube en op Facebook. Oral share ons dit, oral deel ons dit. TikTok, ja, TikTok is 'n groot platform. Mense kom by ons uit wat nooit in hulle lewe ons sou gesien het nie. So ja, ons is opgewonde oor al hierdie platforms. En u is baie welkom om die liedere te luister, te deel, te geniet, daaruit te leer. En wanneer hierdie woorde so gaan lees en die skrifgedeeltes so saam met die lied, doen jouself moeite. En wanneer daar 'n skrifgedeelte op die lied is, lees die skrifgedeelte. En dan gaan die lied vir jou nog meer sin maak en dit gaan vir jou nog meer lerend van aard wees. En ek kan vir julle sê dat terwyl 'n mens die liedere so lees en die woord maal so deur 'n mens, want dit is wat gebeur as ons die liedere luister. Dit is so cool van hierdie liedere. Dit is so nigter, want is die woord. So dit laat jou nie in beswymings ingaan nie. Jy kan nie hierdie worship doen en goeters op hierdie liedere wat die mens soek nie. Dis nigter, dis woord, dis leersaam. Dit hou jou dat jy kan verstaan, jy moet verander. Jy moet uitsorteer. So ja, dis 'n heerlikheid, die liedere ook. So luister dit gerus, deel dit, ag geniet dit net saam met ons. Dit is net so lekker. Nou voor ons gaan begin vanoggend met die Bybel lees, gaan ek net eers vir ons bid. Baie dankie vir almal wat so getrou inskakel. Dit is maar vreeslik koud en dit is vreeslik vroeg. Ons sê vanoggend die wekker wag nie. Hy is baie getrou. Hy worry nie om jou wakker te maak nie. Hy is nie bang nie. Sê ja, kom ons bid vanoggend lekker saam. Vader, baie dankie vir u liefde, u genade, u barmhartigheid, u grootheid, goedheid, getrouheid, Here. Ai Vader, as ek aan u dink, dan dink ek u is net goed. Daar is niks wat ons van u kan sê nie, Vader. Alhoewel baie mense u wil beskuldig van baie dinge, besef ons, Vader, dat Satan is die dryfveer en dryfkrag agter soveel dinge. Here, en wanneer ons na u toe kom en ons kan ons harte met u uitsorteer en ons kan die pad saam met u stap, dan begin ons u barmhartigheid verstaan. Ons verstaan u liefde, Vader, want u liefde is so wonderbaar. Dit is gestreng, maar dit is so liefdevol. Vader, u wil ons elke dag help om uit die helheid te bly. Dit is u liefde. Vader, en dan voel ons baie keer dis hard, voel baie keer is ongenadiglik. Here, maar ek weet, Vader, hoe om ons daar uit te hou, hoe om ons te leer volgens u woord, Vader, om ons handleiding vir ons te kan gee en te kan bied, dat dit kan lewend raak in ons harte, want hierdie is nie net 'n akademiese pad wat ons stap nie, Vader. Hierdie is 'n praktiese pad. Dit wat ons hoor en Here lees, moet ons toepas, ons moet dit doen, ons moet dit uitvoer. Here, dit moet so deel raak van ons lewe. Ons moenie eers meer anders dink en voel en sien en ervaar nie. Ons moet net weet wat sê u woord, Vader. En baie dankie dat u elke dag met ons praat, dat u met ons deel in nigterheid, Here. Dis my altyd so lekker om dit te besef. Dis nigter. Vader, as ek mense om my hoor en ek hoor hoe sê hulle, die Here het vir my gesê, doen dit en doen dit en doen dit. En dan dink ek, Here, maar dit is nie eers volgens u woord nie. Dit is volgens my eie emosie en denke en idee en gedagte. En ek dryf iets, Vader, en dan wil ek, Here, sê dit is u wat dit vir my gesê het, Vader. Maar as ons werklik kan besef, ons ken die stem van ons herder, Here. En ons is hierdie skape en ons met u volg en dis is alles wat ons in u woord hoor en sien, Vader. Baie dankie net vir alles. Ag, Here, ek is net so dankbaar vanoggend dat u ons kom red het uit hierdie wêreld uit. Hou ons asseblief nigter, hou ons waaksaam. Here, hou ons staande, Vader, tot op die einde toe, dat ons nie net sal slap raak nie, maar dat ons sal volhard, Vader, dat die pad uit sal stap, in blydskap, in opgewondenheid, omdat ons u net mag dien. Dit is die enigste rede, hoekom ons net bly en dankbaar kan wees, Vader. Baie dankie, Here. Ons wil ook bid vandag, dat u ons sal lei met die woord en die skrif. Dit is so 'n voorreg vanoggend weer om u woord te mag lees, en dankie vir my broers en susters wat inskakel en saam met ons lees. Wat 'n voorreg, Vader. Baie dankie. Help my vanoggend met wysheid en insig vir my man wat hier langs my is. Dankie vir hom, Vader. Ek wil u net eer en loof en prys dat hy my so mooi help en bystaan en ag, Here, net so liefdevol is met my, Vader. Baie dankie daarvoor. Ek loof u en ek prys u vanoggend net vir alles.
in die kragtige naam van U Seun Jesus Christus. Amen. Amen. Prys die Here, wat 'n lekkerte. Ek sien almal het nou lekker ingeskakel hier op hierdie koue donderdagoggend. 5:30, dis nou nie meer 5:30 nie, dit is nou 20:06. So kom ons maak die woord vanoggend oop en dan lees ons lekker saam met my. Ek moet net gou ek sukkel met hierdie besigheid. Ek net trek om lekker vanaf waar gaan af. Okay, ek gaan nou kry. Ek klik hom net ken nie dan bo vas. Kom maar ken dit vas. Ek gaan. Ja, asseblief my Neem dit lief. Wat moet ek dan doen? Ek bedoel neem jy die scroll billetjie nie. Dis hy. Dankie. Ai. Ek sal ook nog regkom eendag. Eendag op eendag. Ek het nog gereed. Dit het gereën, maar ek het nog nie reg gekom nie. Matteus 12 vers 22. Kom ons begin lekker lees daarso. Toe het hulle 'n duiwel besetene wat blind en stom was na hom gebring en hy het hom gesond gemaak sodat die blinde en stomme kon praat en sien. En die hele menigte was verbaas en het gesê, is hy nie miskien die seun van Dawid nie? Maar toe die fariseërs dit hoor, sê hulle, hy dryf die duiwels nie anders uit as deur Beelzebul, die owerste van die duiwels nie. Ja, fariseërs is rof. Maar Jesus het hulle gedagtes geken en vir hulle gesê, elke koninkryk wat teen homself verdeeld is, word verwoes en elke stad of huis wat teen homself verdeeld is, sal nie bly staan nie. So Satan kan nie die Satan uitdryf nie. Hy sal dit ook nooit doen nie. En as die Satan uitdryf, dan is hy teen homself verdeeld. Hoe sal sy koninkryk dan bly staan? En as ek deur Beelzebul die duiwels uitdryf, deur wie dryf julle seuns hulle uit? Daarom sal hulle julle regters wees. Maar as ek deur die Gees van God die duiwels uitdryf, dan het die koninkryk van God by julle gekom. En dit is baie so mooi wat Jesus hier sê, want eintlik het hy vir hulle gesê, as julle erken, dat ek die duiwel uitdryf deur die Gees van God, dan moet julle erken dat ek die seun van God is, want hulle wou dit nie erken nie. En Jesus is so awesome om hierdie dinge so met hulle te praat, want hy ken hulle harte, hy ken hulle motiewe en al hierdie dinge. So hy het hulle so mooi geantwoord uit die woord uit. En hy sê verder, of hoe kan iemand in die huis van 'n sterk man ingaan en sy goed roof, as hy nie eers die sterk man geboei het nie, en dan sal hy sy huis beroof. Nou hier sien ons, dat Jesus sê hierso, die een wat die rower uithou, moet sterker wees as die rower. Nou Jesus Christus, die woord van God, die Gees van God wat in Jesus was, of is nog altyd en vir ewig, is sterker as die duiwel. So Jesus Christus kom met sy krag, sy heerlikheid, die Gees van God, en hy dryf die duiwel uit, want hy is groter as Satan. So Satan sal nie die duiwel uitdryf nie, want hy is Satan, hy is die duiwel. So sou hy dit doen, dan sal hy mos sy eie werke aan die lig bring, openbaar maak. Hy sê, hy wat nie met my is nie, is teen my, en hy wat nie saam met my versamel nie, verstrooi. Kan wel gaan inval vir dit aangaan. Sien omgee nie. Ja. Ek dink nou net daaraan, want die groot ding is, Satan is die aanklaer van die broeders, né? Maar die woord leer vir ons in Johannes 16 vers 8 dat God se Gees oortuig van sonde, oordeel en geregtigheid. So God se oortuiging is groter en kragtiger as die werke van Satan in ons lewe. Nou die duiwel sal jou nie oortuig van jou sonde nie. Hy kla jou aan voor God, maar hy oortuig jou nie van jou sonde nie. Nou die oomblik as jy besef, maar jy doen verkeerd, is die moontlikheid daar dat jy daai werke gaan los. En Satan wil nie jy moet sy werke los nie. So God se Gees wat jou oortuig van sonde, is sterker as die sonde waarin ons vasgevang is. So Satan kla jou aan om jou siel van jou weg te vat, om jou lewe te neem sodat jy hel toe kan gaan. Maar God se Gees oortuig jou van hy sonde, sodat jy daarvan af kan loskom. So wanneer jy sleg voel oor sonde, is nie die duiwel wat jou aankla nie, is God se Gees wat jou oortuig.
Want anderste is Satan teen homself verdeeld as hy jou wel oortuig dat dit wat jy doen verkeerd is. Ja, dit is 'n groot saak my man. Ek is baie keer in 'n verwarring sit. Duiwel kla my of die duiwel oortuig my nou weer amper wat wil mense sê, nee. Ja, so loof die Here en ons is baie keer so besig met die duiwel. Ons moet net luister wat die woord vir ons sê, ons moet luister wat die Gees vir ons sê. En die oortuiging van die Gees, en dit is so mooi om daaraan te dink, wanneer jy oortuig is van jou sonde, help dit nie om in 'n toestand te raak nie, jy moet gaan bely. En 'n mens wil so aangaan dan oor die duiwel, dat 'n mens vasgevang bly. So gaan sorteer jou saak uit. Ons het 'n voorspraak by die Vader, deur die Here Jesus Christus, wat die prys kom betaal het, wat versoening kom doen het vir ons sonde by die Vader, sodat ons met die Vader mag praat. Ons mag deur die Here Jesus Christus met die Vader praat. Die allerheiligste is vir ons oopgemaak. So ons kan ons sondoffer kom bring, ons kan ons sonde kom bely. Ons doen dit nie meer fisies met diere en dinge nie, want die Here Jesus Christus se offer was vir een keer gewees en dit is vir ewig. En wanneer ons kom bely ons sonde en ons sorteer ons saak uit, word ons onmiddellik vergewe. En ons is vry van daai sonde. Dan hoef jy nie die hele tyd oor die duiwel aan te gaan nie. Dan is jy vry, jy's los. As jy onderwerp aan die woord van God, dan weerstaan jy die duiwel en hy sal van jou af wegvlug. Maar omdat 'n mens nie doen wat 'n mens moet doen, jy is mens so behep met die duiwel, dat jy naderhand net van die duiwel praat, en jy is so bang vir die duiwel, en die duiwel het jou nou weer voorgekeer, en hy het nou weer iets in jou pad gesit, en al die dinge, maar as mens doen wat die woord sê, jy moet doen, kan ek vir jy sê, jy dink nie eers aan die duiwel nie, want jy is los, jy is vry, jy weerstaan hom, hy sal van jou af wegvlug. Loof die Here. Hy sê, daarom sê ek vir julle, dit is nou vers 31, elke sonde en lastering teen die mens, sal die mens vergewe word, maar die lastering teen die Gees sal die mens nie vergewe word nie. Ek wil net klaar lees, dan gaan ek lekker verduidelik. En elkeen wat 'n woord spreek teen die seun van die mens, dit sal hom vergewe word, maar elkeen wat spreek teen die Heilige Gees, dit sal hom nie vergewe word nie, nie in hierdie eeu nie en ook nie in die toekomende nie. Okay, kom ons gaan tot daarso, want baie mense is so benoud dat hulle al gelaster het. En ek dink as jy tot wedergeboorte kom en jy begin die pad stap en jy hoor van lastering, dan raak jy in 'n benoudheid. Want het ek al dalk gelaster dat ek nooit vergewe gaan word nie? Nou wat Jesus hier praat, is dat hulle sê nou vir hom, hy dryf die duiwel uit deur Beelzebul. So hulle erken nie die werking van die Gees van God nie. Hulle praat daarteen. So hulle sê dit is deur 'n duiwel gedoen. So eintlik laster hulle. So wanneer 'n mens die werking van die Heilige Gees teestaan in 'n mens se lewe en jy maak dit af as duiwels. Nou baie keer, en ek wil dit is maar mense wat oor die algemeen nie gered is nie, sal sê dat tale wat jy praat is ook 'n duiwelse tale. Nou dit is lastering. So 'n mens moet baie versigtig wees en dit is wat Jesus hier vir hulle sê, bly eerder stil, moenie na daai kant toe gaan nie. Want jy kan laster teen die Heilige Gees. So ons moet baie nugter in dit wees. Dit gaan nie daaroor dat 'n mens 'n valse lering aan die lig bring nie. Onthou dit mag ons doen. Jy mag dit erken, jy mag dit onderskei. Jy kan sê, weet jy wat, daai gawe word nie gebruik volgens die woord van God nie. Kom ons vat byvoorbeeld tale. Die woord sê, dit is daar om jouself te stig in jou binnekamer. Nou gaan mense in kerke en in geboue en dinge, en die prediker sê, ons moet almal tale praat, almal tale sing, al hierdie dinge. Nou volgens die woord is dit nie reg nie. Okay? So 'n mens mag dit uitwys, dan is dit nie lastering nie. Maar jy moet die Gees van God erken. Sy werking moet jy erken. Jy kan nie sê dat as mense reg tale praat, dis 'n duiwelse taal nie, want dan laster jy. So ek hoop ons kan nou lekker die verskil verstaan. Jy mag die verkeerde uitwys. Jy hoef nie bang te wees dat jy dan gaan laster nie. Want mense is baie keer so bang om te sê, weet jy wat, 'n persoon is nie in die woord van die Here nie. Sy prediking is nie reg nie, want hulle voel hulle gaan laster. Maar ons mag dit onderskei. Ons mag dit uitwys. Okay. So moet dit nie teen die werking van die Heilige Gees, waar jy weet, hierdie persoon dien werklik die Here. Hy lewe volgens die woord van die Here. Hy verstaan die Gees van die Here. Dan daarteen gaan praat nie. Okay.
So ja, prys die Here. Matteus 12 vers 32. En elkeen wat 'n woord spreek teen die seun van die mens, dit sal hom vergewe word. Maar elkeen wat spreek teen die Heilige Gees, dit sal hom nie vergewe word nie. Nie in hierdie eeu en ook nie in die toekomende nie. Ek is klaar hierso gelees. Daar sê so ek dink ons het hom nou. Dat en mense is baie keer bang dat as mense die naam van die Here uitelik gebruik, dat hulle nooit vergewe gaan word nie. Want 'n mens, dit is lastering natuurlik, maar hy sê dit sal jou vergewe word. Net die lastering teen die Heilige Gees sal jou nie vergewe. Ja, want alle lasteringe word jou vergewe behalwe teen die Heilige Gees. Yes. Ook 'n goeie maatstaf. Ek meen jy is kind van die Here, jy was oortuig van jou sonde, jy het jou hart vir die Here gegee. En elke dag word jy nog oortuig van dit wat verkeerd is. So dit beteken die Gees van die Here is nog in jou. As 'n mens gelaster het teen die Heilige Gees, is die Gees van die Here nie meer in jou nie. Ja. So die Gees van die Here gaan nie meer daar wees om jou te oortuig wanneer jy verkeerd gedoen het nie. So dis ook 'n goeie maatstaf as jy dalk nog verder twyfel. Yes. Ja, ek meen daar's niemand wat ek van weet wat ingeskakel is, wat luister, wat ek al ontmoet het, al was hulle in wat 'n vreemde leerstellings al vasgevang, wat nie sleg verlore lewe nie. Beteken die Gees van die Here reik nog uit na hulle, praat nog met hulle, deel met hulle. Maar as jy gaan laster teen die Gees, gaan God sy Gees geheel en al van jou onttrek. So jy gaan nie meer sleg voel oor jou sondes nie, want Satan gaan nie sy eie werke openbaar maak nie. Sure. Dankie my man, dit is baie mooi vir ons verduidelik. Matteus 12 vers 33. Hier praat hy van die goeie en die slegte boom. Nou die dink ek kan ons net eers 'n bietjie 'n liedjie luister. Ja, Van die boom wat goed en sleg is. En is dit weer so lekker opsomming van alles wat ons hier gaan lees. Aan hulle vrug sal julle hul ken. Dorings dra nie druiwe. Dis 'n goeie boom dra goeie vrug. 'n Slegte boom dra slegte vrug. So sal julle hul ken. 'n Goeie boom dra nie slegte vrug. 'n Slegte boom dra nie goeie vrug. 'n Boom wat nie goed is, word uitgekap, in die vuur gegooi. Ken hom aan sy vrug. Stel die geeste op die proef, is hulle uit God of nie. Ken hulle uit aan hul vrug. So sal julle weet, ken hulle aan hul vrug. 'n Goeie boom dra goeie vrug. 'n Slegte boom dra slegte vrug. So sal julle hulle ken. Aan hul vrug sal julle hulle ken. Aan hul vrug sal julle hulle ken. 'n Goeie boom dra goeie vrug. 'n Slegte boom dra slegte vrug. So sal julle hulle ken. Asai, daar is ons terug. Matteus 12 vers 33. Nou julle moet of die boom goed maak en sy vrugte goed, of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte sleg, want aan die vrugte word die boom geken. Nou terwyl die liedjie so speel, toe dink ek, "Sjoe Here, dit is 'n groot saak in ons lewe." Want ons raak baie keer kwaad en omgekrap as mense vir ons sê dat, "Sjoe, is dit hoe 'n kind van die Here moet lyk?" Dan voel dit asof jy vervolg word terwille van die evangelie. Maar baie keer word 'n mens vervolg terwille van jou eie geaardheid. En terwyl ek nou so dink aan die hele boom wat goed en sleg is, 'n kind van die Here se boom kan ook sleg wees. Dis nie te sê dat as jy tot wedergeboorte gekom het, jou boom is goed nie. Wat lewer jy op in jou boom? Hoe neem jy die woord aan en pas dit toe en verander volgens die woord van die Here, dat jou boom goed kan word om goeie vrug te kan oplewer? Want baie keer wanneer 'n mens 'n persoon sien, dan sien jy die slegte vrug wat hy oplewer. Ja. En dit tref my vanoggend om werklik te begin kyk na 'n mens se lewe. Jou optrede, jou maniere, jou denke, jou motiewe. Al hierdie dinge, want dit kan maak dat jy 'n slegte boom het. Nou,
as 'n mens nie na jou boom kyk nie, en dit nie reg bemes en uitsorteer en al die dinge, en toegelaat word om te snoei en meer vrug op te lewer en al die dinge, en daar teë te staan, en ek dink baie keer van ons, as kinders van God, staan God so teë, om ons boom uit te sorteer, want ons wil net nie daai seer hê nie, ons wil nie daai uitsorteer hê nie, ons wil nie daai snoei hê nie, mens staan net so teë met baie dinge, en dit maak dat ons boom nie 'n goeie boom kan word nie. Want dis so mooi, God is die landbouer en hy snoei ons, sodat ons meer vrug kan oplewer. Daai seer moet daar wees, daai druk moet daar wees, daai verdrukking moet daar wees, en jy moet dit kan aanneem en verstaan, en daaruit leer. Wat moet ons leer? Wat die woord van die Here van ons verlang. Hoe ons moet uitsorteer, wat ons moet doen, hoe ons moet verstaan, wat ons moet verstaan, volgens die woord van die Here, terwyl ons deur die druk en die verdrukking gaan. Want dit moet ons boom goed maak. Dit moet ons vrug goed laat oplewer. So ja, dit is maar net iets wat ek aan gedink het, en dit het my nogal in my hart geruk vir so 'n oomblik. Hy sê in vers 34, ander geslag, hoe kan julle goeie dinge praat, terwyl julle sleg is? Want uit die oorvloed van die hart praat die mond. En is dit nie so nie, dit wat in 'n mens se hart is, dit wat jy in jou hart voed, dit kom uit. Dit groei in jou lewe. As 'n mens die hele tyd besig is met die wêreld, as jy besig is met allerhande praatjies en dingetjies, dit groei in 'n mens se lewe. Dit is wat op die ou end vrug oplewer. Dis waar. Jy kan baie dinge naderhand sê, maar dit is nie deel van jou hart nie. En terwyl ek so dink dat alles wat in 'n mens se hart is, wat jy daar koester, dit kom uit jou mond uit. So as jy die woord aanneem in 'n goeie en 'n edele hart, en dit vermeerder en dit dra vrug en dit lewer vrug op, is dit wat uit jou mond uit gaan kom. Die woorde van lewe. Dit gaan uit jou mond uitkom. Maar as 'n mens die woord eenkant toe skuif, en jy is so besig met jouself en jou eie wêreld, en nog steeds met dinge van die wêreld, en jy sit dalk nog steeds in die kring van die spotters, en jy gaan maar aan, is dit wat uit jou mond uit gaan kom. So ander mense praat, ander mense woorde, kan 'n mens hoor, is hierdie persoon werklik besig met die Here? Of is hy nog steeds besig met deel van die wêreld? Yes. So, dit praat baie diep in 'n mens se hart. Wat kom uit 'n mens se mond uit? Wat praat mens? Wat deel mens? Wat sê mens? So. Terwyl mens in gesprekke is jy die nar? Is jy die een wat almal vermaak? Dis in jou hart. Lewe jy basies ook presies soos in die wêreld. Ja, jy het eintlik niks verander nie. Die ou in die wêreld is nog steeds die ou wat jy nou is. As jy hierdie kwaai, aggressiewe persoon in die wêreld is, jy's nog steeds die ou wat met die kwaad en die kwaad en die kwaad, jy het niks verander nie. So jou boom is nog steeds sleg. Ja. Hy dra nog nie goeie vrug nie, daar's nog niks wat opgelewer word nie. Want as iemand in jou geselskap is, dan raak hy moeg, hy raak lam, hy raak tam. Want ons nie opbouende woorde van lewe en 'n goeie boom wat daai vrug oplewer, dat ander vir jou kan luister en hulle lewe verander nie. Ja. Sjoe. Nou ja, hy sê die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart goeie dinge tevoorskyn, en die slegte mens bring uit die slegte skat van sy hart slegte dinge tevoorskyn. En die vorige skrif wat hy so praat, hy sê, julle wat sleg is wil goeie dinge praat. So, kan nie, ja. Jy kan nie hierdie slegte boom wees, wat nog in die wêreld is en hinker en nie toegee aan die woord van die Here, en probeer praat oor die woord van die Here nie. Jy kan nie dan oor goeie dinge praat nie. Dis kragteloos, dit beteken niks. So. Dis daai sout wat laf geword het. So. Jy praat, maar jy sê niks. Beteken niks, dit oortuig nie. Ja. Baie stof tot nadenke vanoggend. Jo. Ek gaan net tot hier gaan. Vers 37. 36, 37, sluit dit daai gedeelte af. Maar ek sê vir julle dat van elke ydelle woord wat die mens praat, daarvan moet hulle rekenskap gee in die oordeelsdag. Want uit jou woorde sal jy geregverdig word, en uit jou woorde sal jy veroordeel word. So as ons nog allerhande ydelle dinge praat, wat nie in jou mond hoort nie,
Dit is wat die woord volgens so mooi liefdevol met ons praat. Sorteer dit uit. Sê Here, ek gaan my boom in oënskyn neem. En ek gaan 'n bietjie kyk na my boom. Is ek nog steeds die ou in die wêreld, die vrou in die wêreld? Nog steeds daai gesprekke, nog steeds daai ydelle goeters wat ek praat en sê en uiter en al die dinge? Of het ek my boom uitgesorteer, dat hy kan begin die goeie, die skat, wat ek in my hart het, die woord, my ewige lewe, dis my skat, wat ek in my hart het, dit moet uitkom. Ja, ek dink nou aan my engeltjie, dat is nou lyk dit nou net of jy, dis hoekom baie mense stil bly. Ja, Maar sy hart is nog steeds onstuimig. yes. So die Here Jesus het gesê dit gaan net oor die woorde nie. So eintlik gaan jy eendag pa staan, jy gaan verantwoording moet doen van dit wat in jou hart is. Ja, En eventually dit wat in jou hart is, kom in jou mond uit. So dit gaan nie net oor jou woorde nie. Ek meen, hy praat hier van, want waar begin die sleg van 'n boom? Dit begin al by sy wortelstelsel, daar waar jy dit nie sien nie. So voed 'n mens jouself uit die water, die onderwater, die water wat ondervloei, Ja, of dis voed 'n mooi. mens jouself uit ander dinge uit. ja, want op die einde van die dag, dit is so, al praat jy baie keer nie dinge nie, en dit is in jou hart, dis wat hy sê, dit wat in jou hart is. Dis waar die oorspronge van die lewe is. Dis die hart. As die hart uitgesorteer is, dan sal alles uitsorteer. Dit help nie dat jy probeer jou woorde verander nie. Die woorde tel. Jy moet nie jou woorde nou begin tel en as jy nou in sekere mense se geselskappe is, nou maar nie dit praat nie, maar hier kan ek dat praat en jy weet waar kan jy wat praat en jy loop eintlik op eiers die hele tyd. Eintlik as jy jou hart uitsorteer, dan hoef jy nie. Dit wat uit jou mond uit gaan kom, gaan die woord wees. Dit gaan lewend wees. Dit gaan oortuiging wees van God se Heilige Gees. So, dis so mooi. Sjoe, dis beautiful. Dit laat mens nog meer ywer om te sê, Here, ek moet sorg dat my boom gesort is. Prys die Here. Nou ons het hier so 'n goeie en 'n slegte, goed en sleg, goed en sleg, goed en sleg. Dis 'n liedjie wat ons mee gaan afsluit. So ons kan lekker daarna luister en u moet 'n wonderlike dag hê. Ons gaan môreoggend aan hier van vers 38 af en dan kan ons mekaar weer lekker aanmoedig en bemoedig deur die woord van die Here. U moet 'n lekker dag hê. Ons dink aan almal, ons bid vir almal, ons is verskriklik lief vir almal. Warm bly almal. Ons hoor dit is oral ijskoud. So ja, loof die Here. U moet 'n lekker dag hê. Lief vir almal. Bye. Sleg is nie goed en goed is nie sleg. Weer die wat duisternis lig maak en lig duisternis noem. Hoe is dit dat ons nie meer kan sien wat goed en wat sleg is, wat borrel op in ons fontein? Dit kan nie brak en soet voorbring, slegs die een of die ander. Net so kan 'n vye boom nie olywe voortbring, of 'n druiwestokke vy. Die woord van God en kwaad praat uit die mond, brakkel vars, dit mag nie meng. Soet sal verander, bitter woorde sonder liefde. Fontein wat uitvloei deur die mond, openbaar die soet of brak wat binne lê. Streef na dit wat lewe bring. Goed of sleg uit die mond, so moet het nie wees. Seën en vloek, besluit wat jy wil wees. Dit kan nie brak en soet voorbring, slegs die een of die ander.
na dit wat lewe bring, 'n fontein wat uitvloei deur die mond. Open daar die soet of brak wat binne lê. Streef na dit wat lewe bring.